Goeiemôre, Vrydag 5 Junie. So 'n paar refugee vrae en antwoorde. Iemand vra, wat is hy sê, mense sê baie op Facebook en YouTube oor die program, maar hulle sê eintlik niks nie. Hulle wil weet, wat is jou medies? Hoeveel kos jou medies en hoeveel kos jou copay? Nou die rede hoekom mense baie sê en niks sê oor daai item spesifiek nie, is want dit verskil van persoon tot persoon. Jou medies kan wees tussen $150 'n maand tot 900 of $1000 'n maand per familie. Jou copay kan wees tussen 0 tot $600 'n jaar, $900 'n jaar. Al daai hang af van wat se medies jy kry. Hang af van wat se maatskappy jy het. Ons maatskappy se medies is goed, so 120 of $150 'n maand, so iets vir die hele familie. En dan ons copay is 250 per persoon. Dan is alles teen 90%. En hospitaalgoed is verniet. So dit hang af maar wat jy by wie se maatskappy jy is en by wat hoe is hulle medies. Het jy jou 2 jaar dienspligpapiere nodig? Yes. As jy een dag in die SAW in uniform was, ou SAW of nuwe SAW, het jy military documents nodig. So jy moet gaan by Irene by die archives en hulle vra vir jou separation sertifikaat. Of gaan na jou naaste eenheid toe, militêre eenheid toe by die personeelkantoor. Hulle behoort ook vir jou te doen as hulle nie te lui is nie. Maar jy het definitief 'n military clearance dokument nodig. Kan ek en my verloofde saam oorgaan of moet ons eers getroud wees? Nee, julle hoef nie getroud te wees nie. Julle kan saam oorgaan. Julle gaan net apart moet aansoek doen en dan julle cases link aan mekaar. Maar dis nie 'n waarborg as jy gelink is dat julle gaan dieselfde dag ry en by dieselfde plek gaan uitkom nie. So dis net een ding wat jy moet onthou. Al is jy gelink met iemand anderste, jy kom nie noodwendig by dieselfde plek of dieselfde tyd daaraan en by dieselfde plek uit nie. So dis gewoonlik baie beter as jy getroud is. Dan bly jy in 'n gesinpakkie. Ons is in Mosambiek. Kan ons ook aansoek doen vir die program? Jy kan net vanuit Suid-Afrika aansoek doen vir die program. So al is jy nog 'n SA burger, maar jy bly in Mosambiek, want jy bly daar, maar is bietjie veiliger daar as in Suid-Afrika, jy kan nie vanuit 'n ander land af aansoek doen nie. Jou aansoek moet vanuit Suid-Afrika wees. Jy moet in Suid-Afrika wees. Nou jy kan sekerlik afry Pretoria toe of wherever jy stuur vir onderhoude, medies en al hierdie tipe van dinge. Maar jy gaan jou goed invul, hulle gaan jy moet vir hulle wys jy's in Suid-Afrika. As jy klaar in 'n ander plek bly waar jy veiliger voel, dan gaan hulle net vir jou sê ons gaan mos nou nie ons geld aan jou spandeer om jou nog iewers te stuur nie. So nee, jy moet vanuit Suid-Afrika aansoek doen. Ek bly in Namibië, kan ek aansoek doen? Selfde antwoord. SA burgers alleenlik. As jy nie 'n SA burger is nie en in Suid-Afrika bly nie, kan jy nie aansoek doen nie. Iemand sê vir my, ek wil jou iets vra, dan hoor ek niks verder nie. As jy iets wil vra, vra die vraag. Dit help nie jy sê ek wil jou iets vra en dan wag jy dat ek sê okay stuur en dan stuur jy vir my die vraag nie. Dan gaan jy nooit vir my hoor nie. So ek kyk op my YouTube en Facebook video's wat ek maak, mense sit vrae daar. Ek respond na daai vrae toe. Ek gebruik nou nie Facebook Messenger of iets anders nie. Ek het nie WhatsApp of so, ek gebruik nie e-mail nie. Ek kyk maar na die vrae wat die mense op my videoklip sit. En as ons lives doen, dan kyk ek die vrae wat hulle daar sit, maar moet asseblief nie eers tyd mors om te sê ek wil jou graag iets vra en dan stil bly nie. Sit die vraag daar, sit net reguit. Hier is my vraag en sit hom reguit. Dan kan ek jou 'n antwoord gee, want ek gaan nie eers na terugkom na jou toe oor stuur maar en dan wag dat jy stuur en dan soek waar jy die ding gestuur nie. Ons is geskei. Wat het ek nodig om oor te gaan? Wel, as jy geskei is, jou man se toestemming nodig. As die kinders onder 18 is, het jy die man se toestemming nodig. Hy moet dit sign, afteken dat hy die kinders laat gaan. Obviously het jou skeibrief nodig. Jou decree of divorce nodig. So dis basies die goed wat jy gaan hê, jou decree of divorce en die letter van die ander biological ouer dat die kinders mag gaan. Toestemmingsbrief. Ons is drie families wat wil oorgaan. Hoe kan ons saam link? Ja, jy kan jou drie families, jy kan hulle sê almal link. Daar's geen waarborg dat julle dieselfde tyd in dieselfde plek heen gaan nie. Maar kans is daar dat julle definitief, as julle gelink is as familie, saam sal beweeg. Maar soos ek sê, daar's nie 'n garantie vir dit nie. Wat is die kanse om 'n sponsor uit Amerika te kry vir werk? Zero. Iemand vra daai vraag. Wat is die kanse dat ek 'n sponsor uit Amerika kry wat vir my kan sponsor vir werk dat ek kan oorkom Amerika toe sonder om deur die program te gaan? Op die oomblik so naby aan zero soos wat jy kan kry. Hulle klem vas op immigrasiegoeders. Daai ou wat in Amerika sit wat jou wil sponsor vir werk, moet eers bewys as niemand in Amerika wat die werk kan doen nie. En so ek weet nie wie jy gaan kry anyway. Jy moet aansoek doen vir werk in Amerika vanuit Suid-Afrika en onderhoude goeders doen. Die kans dat iemand daar vir jou gaan line up en vir jou sê, "Oké, okay, ek sou jou sponsor kom Amerika toe," is dis die immigrasiewette is te tight nou. So, zero. Jy moet maar aansoek doen vir die refugee program as jy na Amerika wil uitkom. So dis 'n paar vrae vir vandag. Ek gaan kyk of miskien môre kan ek met julle 'n bietjie 'n live doen, maar dit gaan 'n bietjie later wees. Dit sal by die aand wees in Suid-Afrika. Ek praat nou van 6 uur, 7 uur die aand, want ek moet eers in die oggend gaan vlieg. Maar ek sal betyds terug wees so vir 6 uur of 7 uur môre aand Suid-Afrika tyd. Dan sal ek kyk as ek iets anders het om te doen nie, sal ek 'n live doen. So sien julle dalk môre. Geniet die dag verder. Cheers.